Ons hoor in Romeine 6 vers 23 dat die loon wat die sonde gee, die dood is, maar die genadegawe wat God gee, die ewige lewe in Christus Jesus ons Here is. Omtrent elke kursus wat mense leer hoe om ander na die Here te lei, gebruik hierdie teks om vir mense te sê hoe gevaarlik sonde is en wat Jesus vir hulle wil gee. Romeine 6 vers 23 is nie geskryf vir mense wat nog nie vir Jesus ken nie. Dis geskryf vir gelowige mense om hulle te waarsku om nie langer in sonde te bly leef nie. Ons hoor dat sonde is soos iemand vir wie jy werk. Hy betaal jou. Jy ontvang loon of betaling vir die sonde wat jy doen, en die loon is die ewige dood of die hel. Teenoor die verskriklike betaling wat jy vir sonde kry, staan die genadegawe van die ewige lewe wat ons in Jesus Christus kry. Dit is iets wat ons op geen manier kan verdien nie. Ons ontvang verlossing in Christus as geskenk, nie deur enigiets wat ons self doen nie. In Johannes 14 vers 6 sê die Here Jesus dat hy die weg, die waarheid en die lewe is. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur hom nie. Daar is dus geen ander manier om by God uit te kom as om verlossing in Christus te aanvaar en daaruit te begin leef nie. Christus gee hierdie verlossing vir ons as 'n genadegawe. Ons kan dit nie verdien nie. Waar die beloning vir sonde die dood is, het Jesus in ons plek die prys vir ons sonde betaal, sodat hy vir ons die geskenk van 'n lewe saam met hom kan gee. Wat gaan jy ontvang? Die hel is betaling vir al jou sonde, of die ewige lewe wat Christus jou as geskenk gegee het, omdat jy deur hom na die Vader ingegaan het?